die woord van die Here aan julle te verkondig. Julle kan so lang blaai na Openbaring 14, se 6de vers toe. Die van julle wat vanoggend hier was, julle sal weet ons na eerste 5 verse gekyk, en vanavond gaan ons na vers 6 tot 13 kyk, die gedeelte wat volg op dit wat ons vanoggend behandel het. Voor ons verder gaan, kom ons bely eers ons afhanklikheid van die Here. Kom ons bid saam. Ons almagtige Vader in die hemel, Here, U is goed vir ons, dat ons vir 'n tweede maal stil kan raak om U woord. Vader, ons bely voor U ons afhanklikheid, dat sonder die werk van die Gees wat ons gedagtes lei en wat U woord in ons harte indra, is ons nie in staat om vanaand sinvol hier te vergader nie. Daarom pleit ons vir die nabyheid van die Gees, vir sy werking, en dat U met elkeen van ons, Vader, in hierdie aand sal wees. Hou ons gedagtes gevange, fokus dit op U woord, op dit wat lieflik is, op dit wat lofwaardig is, op dit wat eerbaar is en wat goed is. Help ons om hoe dinge te bedink en om 'n regte beeld van U te kry. O Vader, vergewe ons tekortkominge en ons oortredings. En as ons nou stil raak, vra ons dat U in ons midde sal wees en dat U Uself sal verheerlik deur die prediking. Ons bid dit in Jesus Christus se naam. Amen. Openbaring hoofstuk 14, die tema van die preek vanaand, is die ewige evangelie van die goeie nuus van oordeel. Nou, dit klink dalk baie vreemd, die goeie nuus van oordeel. Maar kom ons lees saam oor die woord van die Here, Openbaring 14 vanaf vers 6. En ek het 'n ander engel in die middel van die lug sien vlieg, met 'n ewige evangelie om te verkondig aan die bewoners van die aarde en aan alle nasies en stamme en tale en volke. En hy het met 'n groot stem gesê, vrees God en gee hom heerlikheid, want die uur van sy oordeel het gekom. En aanbid hom wat in die hemel en die aarde en die see en die waterfonteine gemaak het. En 'n ander engel het gevolg en gesê, geval, geval het Babylon, die groot stad, omdat sy al die nasies laat drink het van die wyn van die grimmigheid van haar hoerery. En 'n derde engel het hulle gevolg en met 'n groot stem gesê, as iemand die dier in sy beeld aanbid en 'n merk op sy voorhoof of op sy hand ontvang, sal hy ook self drink van die wyn van die grimmigheid van God, wat ongemeng ingeskink is in die beker van sy toorn. En hy sal gepynig word met vuur en swaal voor die heilige engele en voor die lam. En die rook van hulle pyniging gaan op tot in alle ewigheid. En hulle het dag en nag geen rus nie. Hulle wat die dier en sy beeld aanbid, en elkeen wat die merk van sy naam ontvang. Hier kom die lydsaamheid van die heiliges te pas. Hier is hulle wat die gebooie van God en die geloof in Jesus bewaar. En ek het 'n groot stem uit die hemel, of 'n stem het uit die hemel aan my gesê, of ek het hoor sê, skryf, salig is van nou af die dode wat in die Here sterwe. Ja, sê die Gees, sodat hulle kan rus van hulle arbeid, en hulle werke volg met hulle. Net tot sover die woord van die Here. Nou hierdie gedeelte volg op die prediking vanoggend waar ons gehoor het van die lam wat uiteindelik die vyand teestaan in hierdie oorlog van aanbidding. Waar Satan die aanbidding van homself probeer inpalm, maar die ware lam staande teë. En uiteindelik het ons gesien 144.000 verseeldes buig nie in aanbidding voor die valse dier en lam en profeet nie, maar al aanbid Christus. En nou volg hierdie gebeurtenis, waar Johannes engele sien, wat deur die lug vlieg, en ons drie van hulle, en hulle verkondig elkeen 'n evangelie. En die evangelie wat hier verkondig word, is die evangelie van die oordeel wat aan die kom is. Nou, hoe kan dit goeie nuus wees? En ons gaan daardie vraag, gaan ons beantwoord. Nou, hier is 'n gedagte wat ek wil hê, julle moet bedink. In die middel van hierdie oorlog wat aan die gang is, van aanbidding, wie gaan aanbid word? In die middel daarvan, as iemand jou sou vra om op te staan
en 'n heerlike verklaring te maak oor wie God is en wat hy gedoen het, wat sou jy gesê het? Wat sal die inhoud van daardie verklaring wees oor God? Nou ek dink baie van ons sal dadelik sê, God is liefde. God is goed. God is getrou. Niks daarvan is verkeerd nie. Vooral wanneer ons die woord evangelie hoor, dan gaan ons gedagtes gewoonlik in daardie rigting. Want die liefde van Christus, die getrouheid van die Vader. Maar, hier word gepraat van die evangelie, en die woorde wat daarop volg, is nie woorde van sogenaamde liefde nie. Dit is dat daar 'n oordeel aan die kom is. Met ander woorde, hierdie drie engele is in die oorlog betrokke, en hulle moet 'n verklaring maak oor wie God is, en die verklaring wat hulle maak is, die oordeel is aan die kom, en hy is die regter. Ek dink dis besonders om so daaraan te dink, want weet julle wat, daar is goeie nuus, ook in hierdie oordeel, en ons gaan sien hoekom dit goeie nuus is. So, net vir die wat ook wonder, maar, hoe kan 'n boodskapper van God praat van oordeel, hy is dan 'n God van liefde? Hier sien ons die perfekte boodskappers, die engele, wat nie geval het nie, kom met 'n perfekte boodskap, en daardie boodskap, se tema, is nie 'n type van 'n wêreldse liefde nie. Dis God kom om te oordeel, en hy is die regter. Nou, ons gaan na vier punte kyk. Ons gaan kyk na die eerste engelse boodskap van bekering, die tweede engelse boodskap van Godse oorwinning oor Babylon, die derde engelse boodskap van Godse wraak oor die ongelowige, en die vierde punt is die Heilige Gees se boodskap aan die gelowige en oor die gelowige se toekoms. So dis die vier punte. Eerste een, die eerste engel se boodskap van bekering. Kyk gaan nou vers 6 en 7. Hy sê, en ek het 'n ander engel in die middel van die lug sien vlieg, met 'n ewige evangelie om te verkondig aan die bewoners van die aarde, en aan alle nasies en stamme en tale en volke. En hy het met 'n groot stem gesê, vrees God en gee hom heerlikheid, want die uur van sy oordeel het gekom, en aanbid hom wat in die hemel en die aarde en die see en die waterfonteine gemaak het. So hier is hierdie boodskap van die eerste engel. Bekeer julle en aanbid die ware God. Moenie die valse drie eenheid aanbid nie, aanbid die ware drie eenheid. Moenie die dier van hoofstuk 13 aanbid nie, aanbid die ware lam van hoofstuk 14. En is interessant, hierdie is 'n universele boodskap wat uitgaan, menende, dit moet na alle mense toe uitgaan, alle types mense. Dit beteken nie almal word gered nie. Nee, ons sal nou sien, daar is 'n hel. Maar let op die herhaling van 4, dit is 'n belangrike getal in die boek Openbaring. Hy praat byvoorbeeld van die 4 windstreke, en as hy praat van 4, dan probeer hy 'n geheel, die aarde in sy geheel, daarin insluit. Nou kyk gou in vers 6, hy praat van die bewoners van die aarde, die nasies, die stamme, die tale en die volke, nee, nasies, stamme, tale, volke, daar is die 4. Hy sluit almal daarby in. Met ander woorde, nie net hulle wat soos ons lyk en doen nie, almal, alle type mense, moet hierdie boodskap hoor. Wat is die boodskap? Bekeer julle, die oordeel is aan die kom. Dis die boodskap. Het word weer herhaal. Wie is hierdie God? Hy is die een wat die hemel gemaak het, die aarde gemaak het, die see en die waterfonteine. Die herhaling van 4. Om daarmee te sê, hy is die een wat oor alles God is, en hy is die een wat bepaal het dat hierdie boodskap na alle mense toe moet uitgaan. En ons mag dit nie beperk tot wie ons wil nie. So wie moet die boodskap hoor? Van die oordeel van God wat kom, en dat Christus vir ons die uitweg is, almal. Almal moet daai boodskap hoor. En ja, ons weet Christus het gesê, baie is geroep, maar min is uitverkies. Baie hoor die evangelie boodskap, maar nie almal word gered nie. En vanoggend het ek vir julle Esegiel 47 gelees, wat praat van die water wat onder die tempel se drimpel uitloop. En dit was 'n beeld van die evangelie wat uitgaan in hierdie wêreld. En soos wat die evangelie deur die eeue uitgaan, raak hierdie stroomwater al hoe dikker. Tot op 'n punt waar die profeet nie meer deur die stroom kon gaan nie. En dan sê hy, en hierdie water het uiteindelik lewe veroorsaak waar dit heen gevloei het. Die dooie see wat geen lewe gehad het nie, is verander in 'n plek waar daar allerhande visse te vind is. Weet jy wat, hierdie wêreld is dood. Maar God kom deur sy evangelie
en hy maak sommige mense lewend. En wanneer hy kom, sal hy lewe vind. En hierdie verkondiging moenie swakker raak deur die eeue. Dit moet beter raak. Soos wat ons sien, die koms van Christus is al nader. Moet ons nie terugsit en gemaklik word nie. Nee, wat moet ons doen? Ons moet die boodskap met meer passie gaan uitdra en uiteindelik van mense gaan vertel wie Christus is. Die oorlog word veller, maar so word die verkondiging ook al hoe beter. Ons sien dit byvoorbeeld in Matteus 24. Julle kan daar gaan kyk, Matteus 24 vers 9 tot 14. Dis Christus se profetiese rede. Matteus 24 vers 9 tot 14. Hy sê, dan sal hulle julle aan verdrukking oorgee en julle doodmaak, en julle sal deur al die nasies gehaat word ter wille van my naam. En dan sal baie tot struikel gebring word en mekaar verraai en mekaar haat. En baie valse profete sal opstaan en baie mense mislei. En omdat die ongeregtigheid vermeerder word, sal die liefde van die mense verkoel. Maar wie volhard tot die einde toe, hy sal gered word. En hierdie evangelie van die koninkryk sal verkondig word in die hele wêreld, tot 'n getuienis vir al die nasies, en dan sal die einde kom. So daar hoor ons wat gaan gebeur. Vervolging gaan kom, maar saam met die vervolging, die verkondiging van die evangelie. Toe die kerk in Jerusalem vervolg het, vroeg in Handelinge, staan daar Saulus, wat later Paulus geword het. Hy het die kerk uitmekaar geskeer soos 'n wilde dier. En wat het gebeur? Die evangelie het versprei. Die evangelie was meer en meer verkondig. Hoe meer hulle vervolg was, hoe beter het hulle verkondiging geword. En ek dink in ons tyd word dit voor ons vanaand weer gelê. Hoe lyk die verkondiging van die evangelie in hierdie gemeente? Veller die aanslag word, hoe meer mense moet ons bereik met die boodskap van God se oordeel wat kom en sy genade in Jesus Christus. Wat is die inhoud van die evangelie wat hier vasgevang word in hierdie verse, vers 6 tot 13? Wel, is nie God is lief vir almal en hy begeer vir jou jou beste lewe nou nie. Dis nie die inhoud van die evangelie nie. Ja, God is lief vir ons. Ja, God begeer dat ons 'n lewe moet hê wat hom verheerlik. Want dit vrywaar ons nie van swaar kry nie. Dit vrywaar ons nie van siekte nie. Dit vrywaar ons nie van pyn nie. Inteendeel. Die inhoud van hierdie evangelie is tweerlei. Eerstens, vrees God. Sien dit daarso in vers 6 en vers 7. Vrees God. So met ander woord, moenie die dier vrees van hoofstuk 13 nie. Vrees die ware lam. Want die dier is nie die regter nie. Christus is die regter. So vrees hom. In Matteus 10 vers 28, baie bekende woorde, dan sê Christus, moenie hom vrees wat julle liggaam kan skade doen nie, maar vrees hom wat julle siele in die hel kan werp. En dis wat hierdie boodskap se inhoud is, ten eerste. Tweede, gee hom heerlikheid en nie die dier nie. Julle wat ons Romeine 1 lees, dan sien ons, is die teenoorgestelde ding wat die mens doen. Die mens gee nie God die heerlikheid nie, maar hulle vereer die mens en die skepping. Hulle verruil die aanbidding van die ware God met die aanbidding van die skepsel. En dit is wat nie moet gebeur nie. Nie aanbid die dier en die skepping van God nie, aanbid die ware lam, hy wat skepper is. Dit is 'n oproep met ander woorde tot bekering, nê? Vooral na dit wat gebeur het in Openbaring 13. Die valse profeet wat met sy valse leer uitgaan. En Satan wat deur middel van die bose magte in hierdie wêreld sy agenda probeer dryf en die aanbidding vir homself probeer aanpalm. Wanneer dit gebeur, is die boodskap: pas op. Jy wat dink dat jy staan, dat jy nie val nie. Ondersoek jou hart en bekeer jou as daar 'n probleem is. Nou, daar is twee kante aan hierdie proklamasie. Daar is die genade kant en daar is die oordeel kant. En dit kan nie geskei word van mekaar nie. Weet julle hoekom is dit genade en oordeel? Wel, dis eerstens genade
want dit roep ons tot bekering. Die feit dat daar 'n boodskap van bekering uitgaan, wys vir ons dat God 'n uitnodiging aan die mens rig om hom te aanbid. So net die feit dat God 'n boodskap gee wat sê, die oordeel is aan die kom, verkondig klaar iets van sy karakter, dat hy 'n genadige God is, wat die mens op afgrondpad los en niks vir hulle sê nie. Mens noem dit liefdeloosheid, as mens nie iets daar sê nie. So dis hoekom dit genade is, want God waarsku. En weet julle wat? Hierdie waarskuwing is nie die laaste uitweg om die oordeel vry te spring nie, dis baie groter as dit. Hierdie boodskap is om veranderd te word van 'n vyand na 'n kind. Dis nie net om op te hou om teen God te leef nie, dis uiteindelik om al die voorregte van kindskap deur wedergeboorte uiteindelik te ontvang. Maar dis ook oordeel, nie? Want wat gebeur wanneer iemand hierdie boodskap verwerp en hom nie bekeer nie? Wel, die Bybel is baie duidelik. Hulle wat die genade verwerp en hulle sonde voortleef, word regverdiglik in die hel gewerp. So die onbekeerlike hart verseël sy eie lot. En dit is 'n verskriklike lot. En ek dink as ons mense nie waarsku nie, dan sal die bloed op ons hande wees. Gaan lees Jesegiel 18. Gaan lees dit. Nou wat behels bekering? Waaroor gaan dit? Bekering is nie iets wat jy een keer gedoen het nie. Bekering is 'n aanhoudende ding wat elke dag moet plaasvind. Dit begin by 'n besef van jou sonde. Nee, ons hou nie hiervan nie. Maar dis liefde om dit te hoor. Dit begin by ek is 'n sondaar. En hier het ek oortree teen die Here. En dan gaan dit verder. Dis nie net om te erken ek het gesondig en dan sê ek jammer, dan gaan doen ek dit weer nie. Nee, dit dryf jou tot 'n droefheid oor jou sonde, 'n gebrokenheid. En daai gebrokenheid maak dat jy op jou knie val en uiteindelik bely en sê Here, ek het U nodig. As U nie bekering skenk nie, kan ek my nie bekeer nie. En weet jy wat, dan eindig dit ook nie daar nie. Want baie van ons hou daar op. En dan môre dan doen ons dieselfde, ons is gebroken en ons bely dit en dan gaan doen ons dit weer. Nee, dit vorder. Dit kom op 'n punt waar jy skaam is. Berou het oor hierdie sonde van jou. En dan gaan dit verder as om net skaam te wees daaroor. Uiteindelik kom jy op 'n punt waar jy daai sonde haat. Soos wat God sonde haat. En jy haat dit nie net en dan doen jy maar wat jy haat nie. Nee, dit gaan verder. Uiteindelik kom jy op 'n punt waar jy wegdraai en daai sonde aflê. En dan leef jy met 'n enkelvoudige verlustiging. En dit is dat God is al wat my hart begeer. En dit is die inhoud van bekering. Maar ons sien daar's nie net hierdie een engel wat sê die oordeel is aan die kom nie. Daar's 'n tweede engel. En hierdie tweede engel verkondig die boodskap dat God uiteindelik Babylon gaan oorwin. Kyk vanaf vers 8. En 'n ander engel het gevolg en gesê, geval het Babylon, die groot stad, omdat sy al die nasies laat drink het van die wyn van die grimmigheid van haar hoerery. Nou weet julle wat, as ons hoor dat Babylon gaan val, dan sê dit vir ons iets. Dit sê vir ons, dis nie die moeite werd om te leef vir Babylon nie, want Babylon gaan nie tot aan die einde daar wees nie. Dis nie die moeite werd om te leef vir die dinge van hierdie wêreld nie, want hierdie wêreld met sy dinge sal vergaan. So leef vir iets groters as vir die wêreld. Babylon is 'n versinnebeelding uiteindelik van die verlokkinge en die verleidinge en die verlustiginge in hierdie wêreld. Dis die grootsheid van die oë, die grootsheid van die lewe, die begeerlikhede van die hart. Dis 'n simbool van dit waarna die ou mens hinker. En ook 'n simbool van dit waarvan af die nuwe mens moet afstand doen. Nou hier word gesê, Babylon, daai klein staadjie het geval. Dis wat daar staan. Nee, Babylon, die groot stad, het geval. Nou ons vertaling praat van 'n groot stad. En dan dink ons maar net, dit was net 'n groot plek. Die Engels vertaal het beter. Babylon the Great has fallen. Hy probeer iets deur kommunikeer,
dat hierdie wereld, met al die dinge van die wereld, is waarlik asemrowend in 'n sekere sin. Dink net bietjie oor die wereld. Dink aan dit wat ons in die wereld kry. Dink aan die medisyne wat ontwikkel is. Dink aan die feit dat ons in staat is om ruimtereise al mee te maak. Die musiek en die ontwikkeling daarvan, kuns en kultuur, die argitektuur wat ons om ons sien, massiewe geboue, Babylon, is waarlik groot. Dis asemrowend. Die tipe brug wat gebou word, gaan kyk op die internet, dis nie somme net klein goedjies nie. Die skepe en die vliegtuie, dit wat ons as normaal aanvaar in ons eeuw, so 1000 jaar terug, mense se asem weggeslaan het. Die Babylon wat eendag gaan val, sal werklik groot wees. En weet julle wat, dis nie 'n probleem om 'n heilige respek en 'n gepaste respek te hê vir die dinge van hierdie wêreld. In balans. Dis nie 'n probleem nie, maar weet julle wat, uiteindelik, wanneer ons kyk na hierdie wêreld en die grootheid daarvan sien, die medisyne. Mense wat aan verkoue doodgegaan het voorheen, word nou deurgetrek na hulle maande in 'n koma was. Maar weet julle wat, wanneer God kom en hy oorwin al daardie dinge, weet julle wat sê dit? Hy is nog groter as dit. Hy is groter as dit. Hierdie dinge sal vergaan, maar God is die een wat sal bly. En hy is meer asemrowend, hy is meer heerlik, en hy is meer aanbiddingswaardig. En weet julle hoekom moet ons vlug vir Babylon? Want sy sien net groot in hierdie goeie dinge ook, as ons goed relatief kan gebruik nie. Babylon is ook groot in haar sonde. En dis hoekom ons moet vlug. Hy sê, sy het uiteindelik die nasies dronk gemaak met die wyn van haar grimmigheid, van haar hoerery. Sy het hulle laat drink van daardie wyn. Later gaan ons hoor van God se wyn wat uitgegiet gaan word in 'n beker en waarvan die mense gaan drink. En hy gaan uiteindelik hulle laat bedwelmend raak deur hulle te laat drink van die wyn van sy grimmigheid, sy toorn. Sal dit in vers 10 sien, as ons daar kom. Maar weet julle wat, daar is nog 'n engel, 'n derde engel. En die derde engel se boodskap is, die ongelowige sal in die oordeel ook kom. Maar die uiteinde van die ongelowige is die ewige hel. En dis 'n harde boodskap. Kyk na vers 9 tot 11. En 'n derde engel het hulle gevolg en met 'n groot stem gesê, as iemand die dier en sy beeld aanbid, en 'n merk op sy voorhoof of op sy hand ontvang, sal hy self ook drink van die wyn van die grimmigheid van God, wat ongemeng ingeskink is in die beker van sy toorn. En hy sal gepynig word met vuur en swaal voor die heilige engele en voor die lam. En die rook van hulle pyniging gaan tot in alle ewigheid op. En hulle het dag en nag geen rus nie. Hulle wat die dier in sy beeld aanbid, en elkeen wat die merk van sy naam ontvang. Nou weet julle, as ons hoor dat God die ongelowige regverdiglik gaan kom oordeel vir hulle rebellie en hulle onbekeerlikheid en hulle opstand, dan wys dit vir ons. Dis nie die moeite werd om Satan te aanbid nie. Want hy lei jou na die dood en die hel. Dis beter om Christus te aanbid. Want Satan beloof lewe, maar sy uitbetaling is die dood. So die boodskap van die derde engel is, jy, en ons moet persoonlik dit ons eie maak, jy, sit jou naam daar, alles wat jy voor lief is, het staan verdoem voor 'n heilige God. Al die dinge wat jy jou vertrou in hierdie wêreld op plaas, staan verdoem. Dit sal vergaan. Dit wat jy op leen, om jou in die hemel te bring, as dit nie Christus is nie, gaan jy in die hel op eindig. Weet julle wat? Die sonde van hierdie verdoeming, laat uiteindelik, of dit wat uiteindelik as sonde gereken word hier, is die afgodediens wat bedry word. Die feit dat mense hier verdoem word, is as gevolg van die feit, dat hulle nie die ware lam aanbid nie. Hulle word nie verdoem, onskuldig nie. Hulle word regverdig verdoem, en dit is belangrik om uiteindelik dit te sê.
Weet jy wat, hulle word verdoem, omdat hulle die dier aanbid het. Satan. Hulle word verdoem, omdat hulle die volgelinge, die twee diere, wat die draakse agenda, die Satans agenda bevorder, omdat hulle aanbid het. En weet jy wat? Daar die aanbidding sluit die aanbidding van self in. Die aanbidding van die eie ek. Ons moet dit hier insit. Het is belangrijk dat ons verstaan wat die inhoud of die natuur van hierdie oordeel van God is, wat uitgegiet gaan word. Dit word vastgevang in hierdie beeld van hy sal laat drink van die wijn van sy grimmigheid, wat hierdie vertaling sê, wat ongemeng ingeskink is in die beker van sy toren. Daai woord ongemeng beteken, dis nie verdun nie, dis nie verswak nie, dis die volle toren, wat ingeskink gaan word in daardie beker. Weet ons sien, hierdie selfde gedagte, verder in Openbaring 14, in vers 19, dan staan daar, en die engele, of die engel het sy sekel oor die aarde laat gaan, en die wingerdstok van die aarde afgegoes, en het geoes, en het gegooi in die groot parskuip van die grimmigheid van God. En die parskuip is buitenkant die stad getrap, en die bloed het uit die parskuip gekom, tot aan die tooms van die perde, 200 mijl ver. Wat die beeld is van God, wat die ongelovige in sy toren trap. Nie omdat hulle onskuldig is nie, nie onrechtvaardiglik nie. Ons sien hierdie beeld van wijn, ook in Jesaja 63 vers 3. Julle kan het self gaan lees. Die bloed wat sal vloei van Godse vijande, is uiteindelik soos die druiwe wat getrap word in hierdie parskuip. Dit is 'n totale vernietiging. En dan fermenteer daardie wijn wat getrap is. En die effect van daardie proces lei tot bedwelming. Dit symboliseer uiteindelik die bedwelming van hulle wat onder Godse oordeel gaan deurloop. Hulle wat het gaan smaak. Hulle gaan dronk geslaan wees, stom geslaan wees, verbaas wees. En weet julle wat? Hierdie gebeur nie, daar in 'n klein hoekie, waar Christus nie iets van af weet nie. Die tekst sê vir ons, waar gebeur dit? Dit gebeur voor die lam sy aangezig en sy engele. Met ander woord, hy is totaal bewus daarvan, dat het gebeur. En hy laat het toe. Nou, sommige mense probeer uit hierdie gedeelte uitkom deur te sê, maar die hel wat hy hiervan praat, die plek, die parskuip, die plek waar hierdie druiwe getrap gaan word, dis nie 'n letterlike plek nie. En dis ook nie 'n ewige plek nie. Dis net 'n simbool om te wys dat God hou nie eintlik baie van sonde nie. Maar hy is nie so ernstig as wat hierdie gedeelte daar dit laat klink nie. Weet jy, dit is nie waar nie. Hy praat van vuur en swaal. Hy praat van rook en pyniging, van wijn en grimmigheid. En ja, dis simbole. Maar iets kan net 'n simbool wees as daar 'n realiteit agter dit is. Byvoorbeeld, hy praat in hierdie gedeelte ook van die aarde. Is die aarde dan ook nou net 'n simbool? Dit kan 'n simbool wees, maar vir dit om 'n simbool te wees, moet daar iets wees wat dit simboliseer. So as hy praat hier van die straf, die grimmigheid, die oordeel, die uitgieting van hierdie oordeel, die pyniging, die rook, die wyn, dan is dit simbole van 'n realiteit. 'N ewige realiteit wat wag vir hulle wat hulle nie bekeer en uiteindelik Christus aanbid nie. En weet julle wat, nie net Openbaring praat van die hel nie. Dit is belangrik om dit moet verstaan. 13% van dit wat Christus gesê het, handel oor die oordeel wat wag. Julle kan self het gaan opsoek. 13%. Hy het meer te sê gehad, persentasie gewys, oor die feit dat daar 'n oordeel ewig gaan wees, as wat hy oor enige ander tema te sê gehad het. Ek dink dit behoort vir ons iets te sê van die hart van Christus. Hy het waarskuwing gesien as liefde. Nou weet julle wat, hoekom hou die mens nie van hierdie boodskap nie? Hoekom hou hulle nie van die Bybelse leer oor die hel nie? Hoekom wanneer ons hoor van die hel, dan voel het of ons eerder maar net wil loop? Hoekom voel het of, ach, ons wil nie regtig die inhoud hiervan hê nie? Vertel ons van die liefde van Christus. Wel, die rede daarvoor is vier, kom ons sê, daar's vier dele, of vier redes, hoekom ons nie daarvan hou nie?
Die eerste een is, ons sal in ons harte sê, maar dit laat God griesaam lyk. En hoe kan dit wees? Nou, kom ons behandel dit net gauw. Die rede hoekom God dalk griesaam kan lyk, wanneer ons hoor van hierdie ewige straf wat wag vir hulle wat hulle nie bekeer nie, is omdat ons 'n karikatuur in ons koppe het van God. Weet julle wat is dit? Is daai mannetjie wat jy teken met so klein lyf en so groot kop. Ons het so 'n beeld van God. En weet julle wat het ons vergroot in ons beeld van God? Sy hart van liefde. Nou weet julle wat gebeur met 'n vergrote hart? Of iemand wat 'n vergrote hart het? Het lei na flouwording. Hy val flou, kry hartaanval en het lei na 'n skielike dood. Wanneer ons een eienskap van God oorbeklemtoon en ons vorm 'n verkeerde idee van God, ons maak 'n karikatuur van God, dan maak ons uiteindelik dat die aanbidding van daardie God na die dood lei. Weet, as ons God net aanbid as 'n sogenaamde God van liefde, maar ons stroop hom van al sy ander kenmerke, dan aanbid ons nie meer God nie. Het is belangrik om dit te verstaan. Enige vergroting van een eienskap ten koste van 'n eienskap lei tot valse aanbidding. Lei tot valse aanbidding. Ons moet 'n regte beeld van God hê. En weet julle wat? As ons sê maar dit laat God griesaam lyk, dan verstaan ons in elk geval nie wat sonde is nie. Want God wat regverdiglik mense straf vir hulle sonde en hulle onbekeerlikheid, vir dit om reg te wees wat hy doen, sê dit klaar dat dit nie griesaam kan wees nie. Kom ek stel dit andersters. Vir reg en geregtigheid om te geskied, kan dit per definisie nie griesaam wees nie. Reg en geregtigheid is nooit griesaam nie. Kan nie wees nie. Jy het al ooit voor 'n hof gesit, en dan weet julle, daar binnen die hof is daar een hofsitting aan die gang, waar een moordenaar uiteindelik die vonnis gaan moet ontvang. En dan word gesê, hy is skuldig. En dan val die mense en hy sê, hoe kan julle hierdie ou tronk toestuur? Hoe kan ons dit doen aan een moordenaar? Ons kan hom ons die tronk toestuur, hy is liefdeloos. Hy moet in die wêreld wees. Hy moet aanvaar word. Hy moet gekoester word. Niemand van ons dink so nie. Niemand nie. As iemand moord gepleeg het, dan is die kreet van ons harte straf. Almal van ons. Maar of een of ander rede, wanneer God reg laat geskied, deur mense regverdiglik te straf vir oortreding, dan sê ons, nee, dit is griesaam. Ek wil niks hiermee te doen nie. Per definisie kan dit nie griesaam wees nie. Dis ironies dat ons so reageer. Want weet julle wat, wanneer ons hoor van Kermit Kosnel, wat in Amerika babiekies wat lewende gebore is, vermoor het, die hulle rugstringetjies af te knip, dan is die kreet hier binne, dit is nie reg nie, kan nie gebeur nie. Hy moet uiteindelik in die tronk geplaas word. En dan selfs mense wat so ver gaan en sê, maak hom dood. Een lewe vir 'n lewe. En dan sê ons, ja, ons voel ook so. En dan kom God en hy sê, jy het my seun vermoor. En die van julle wat julle nie bekeer, en hom aanbid as die ware lam nie, julle gaan ek ewig in die hel staan, dan sê ons nie, dit is griesaam. Dit kan nie wees nie. Dit is nie reg nie, ons dink verkeerd oor wat sonde is. Ons hoor wat Hitler en Stalin gedoen het, en dan sê ons, hel toe met hulle. En dan hoor ons God wat oor sonde 'n uitspraak maak, en dan sê ons, dit is nie 'n liefdevolle God nie. Dit kan nie wees nie. Hy is 'n liefdevolle God. Maar vir sy liefde om bestaan, moet hy ook 'n regverdige God wees. Hy bestaan nie net uit 'n vergrote hart nie. Al sy eienskappe moet geëer word. Weet julle wat die tweede rede hoekom ons nie van dit hou nie is? Ons hou nie daarvan nie, want is regverdig en ons is skuldig. So kom ons nie daarvan hou nie. Die mense se regverdige oordeel is uiteindelik regverdig in ons oë. Wanneer hulle Kermit hel toe stuur, of tronk toe stuur, dan sê ons, is reg, hy verdien het, maar wanneer God sondaars hel toe wil stuur, dan sê ons, dis nie reg nie, en wanneer God voor ons staan en sê, wat jy verdien is die hel,
dan sê ons, dit is nie reg nie. Maar ja, vir ons as gelowige sê hy, maar ek gee in my seun vir julle die lewe. Maar vir julle wat het verwerp, vir julle is die hel uiteindelik die voorland. Dan hou ons nie daarvan nie. As ons ewige, regverdige oordeel verwerp, weet julle wat blyf ons oor? Tydelike oordeel. En weet julle wat gebeur wanneer tydelike oordeel in hierdie wêreld voltrek word? Dit lei na 'n bose kringloop van een persoon wat hom vergeld op 'n ander persoon, maar dis al wat hy het. Dit lei na ek gaan my wreek op jou, want daar is nie 'n oordeel wat kom nie. Soos ek het nie nou regmaak nie, dan wen jy. En dis 'n probleem. Dis hoekom die een stam die ander stam uitmoor. Dis hoekom die een persoon die ander persoon indoen. Jy het by my gesteel, nou sal ek by jou steel. Jy het my geslaan, kom ons kyk wat ek aan jou gaan doen. Tydelike vergelding is die voorland, wanneer ewige oordeel nie bestaan nie. En dis 'n bose kringloop, en ons sien dit in ons wêreld. Die ongelowige wat nie glo dat God gaan kom om te oordeel nie, is besig om homself daar buite te wreek, want is al wat hulle het. Hulle het geen troos dat God sal reg laat geskied nie. Ek dink jy ons besef hoe groot troos dit eintlik is, dat God reg gaan laat geskied nie. Want weet jy wat, as jy ingedoen word, maak dit nie saak nie. Maak nie saak nie. Want dit gaan nie oor jou nie. Dit gaan oor hom wat aanbid moet word. En hy sal vergeld. Ons hou ook nie daarvan om dit te hoor nie. Dit was 'n derde rede. Mense hou nie daarvan om te hoor dat God hel het nie. Want hulle sê maar, sonde is net tydelik. En die hel is dan ewig. Hoe is dit regverdig? Ek het net vir 80 jaar gesondig en nou moet ek vir ewigheid in die hel boet. Nou die rede hoekom mense so dink is hulle het 'n verkeerde idee van wat sonde is. Sonde is nie ietsie wat gebeur en dan veer die Here dit onder die mat in na 5 jaar nie. Sê hierdie sonde is 5 jaar werd nie. Of daai sonde geld net vir 10 jaar nie. Nee, sonde is opstand teen 'n ewige God. Dis 'n oortreding van oneindige proporsie. Want dis die heilige se eer wat aangetast word. En omdat dit 'n oneindige groot God is wat aangetast word, daarom moet dit 'n oneindige straf wees wat toegedien word. Maar weet julle wat? God is so klein in ons wêreld en in ons gedagtes dat ons dit soms nie verstaan nie. Maar as ons werklik die heiligheid van God besef, dan kom hierdie dinge vir ons regtig in perspektief. Hierdie idee is 'n ontkenning van God se heiligheid. As 'n vierde rede. Mense hou nie daarvan dat daar 'n hel is nie, want hulle sê dit staan in kontras met die ewige vrede en vreugde wat ons in die hemel gaan ervaar. Hier's wat hulle sê. Hoe kan ek die Here aanbid in die hemel? En hier agter my skouer hoe skree mense in pyn en lyding. Hoe kan ek vreugde van verlossing ervaar, wetende dat ons van my familie wat nie saam met my is nie. Dit kan nie wees nie. Die hel kan nie ewig wees nie. Dis nie reg nie. En weet julle wat, dis gebaseer op 'n vleeslike idee van wat die hemel is. Asof die hemel net 'n tipe van 'n genieting is van dit wat in my vlees nou vir my lekker is, maar net 'n ewige daarvan. Dis nie wat dit is nie. Ons het die hemel 'n tipe van 'n vleeslike hemelse hedonistiese ding gemaak. Van dit wat nou lekker is, gaan ek vir ewig kan geniet. Net in die hemel. Nou weet jy wat, kom ek verduidelik dit met 'n beeld. As jy 'n storie wil kyk, of as jy iets wil doen wat bietjie stilte vereis, iets wat lekker is vir jou, en daar kom 'n kind in, en die kind sit daar, en dan pos jy die storie, of jou op, want is sterend, nee, dis sterend, en jy kan nie aangaan met hierdie ding, terwyl jy hierdie klaarmara hoor nie, is onmoontlik, dit kom op 'n punt dat jy sê, maar dis irriterend, ek moet eers dit stop, voordat ek kan aangaan. En ons dink so oor die hemel. Voordat ek die vreugde van God in die hemel kan ervaar, moet die gekerm en die straf eers wegwees. Ons verstaan nie waar die hemel gaan nie. Die hemel gaan nie oor ons genietinge nie. Die hemel gaan oor die aanbidding van God vir ewig. Ons moet besef dat ons liggame, fisies, geestelik en emosioneel,
op hierdie oomblik nie die hemel kan hanteer nie, ons kort ook 'n nuwe liggaam. En daardie nuwe liggaam gaan uiteindelik ingestel wees op een ding. En dis om God te aanbid. Weet jy wat, daar's nog iets wat ons help om hierdie te verstaan. Ons het in die Bybel 'n boek wat ons die aanbiddingsboek van die kerk noem. Die Psalmboek. Die Psalmboek gaan oor hoe God aanbid moet word. En in die Psalmboek, tydens aanbidding, dan word God geprys vir die straf van die vyand en hulle wat in opstand is teen hom. Aanbidding gaan nie in teen straf nie. Beteken nie omdat daar straf is, ons kan God nie aanbid nie, inteendeel. Ons aanbid homself vir die feit dat hy straf. Regverdig straf. Kyk gou-gou 'n bietjie, Psalm 3 vers 8. Kom ek help julle om dit te verstaan. Psalm 3 vers 8. Daar staan, in die middel van aanbidding, staan op Here, verlos my, my God, want u het al my vyand op die kakebeen geslaan, u het die tande van die goddelose stikkend geslaan, en nou aanbid God daarvoor. Daarin wat word gesê van die hel, geknars van tande. In die middel van aanbidding, is dit 'n realiteit. Het staan nie te mekaar nie. Net nog een, Psalm 58, vers 11. Psalm 58 vers 11 sê die volgende. Die regverdige sal bly wees as hy die wraak sien. Hy sal sy voete was in die bloed van die goddeloses. Hoekom? Want God word ook aanbid vir sy reg wat geskied het. Nie net vir sy genade wat bewys is nie. En ons moet reg dink oor hierdie dinge. Die hofsaak is afgehandel. En dan word gesê, God het gewen. Hy wat onskuldig aan die kruis gesterf het, en nou op die hofsaak sit en sê, wie moet gestraf word vir dit? Het uitgekom en gesê, die mens. En dan sit ons aan hierdie kant en ons sê, dan kan ons hom nie aanbid nie. Want die onskuldige persoon is onskuldig verklaar. En die skuldige persoon is skuldig verklaar, en dit, ons kan nie dit hê nie. Dit is nie hoe ons dink oor enigiets in hierdie wêreld nie. Maar hoekom dink ons so oor God? Dink dit gaan daaroor, want die wêreld het vir ons 'n verkeerde beeld van God geskep. Ons kyk net vinnig na die laaste punt. Die vierde engel, of die boodskap van die Heilige Gees, aan die einde van die gedeelte in vers 13, dan sê, ja, sê die Gees. So hier is 'n boodskap van die Heilige Gees aan die gelowige. Oor die gelowige se toekoms, in vers 12 en 13. En daar word gesê, hier kom die leidsomheid van die heiliges te pas. Hier is hulle wat die gebooie van God en die geloof in Christus Jesus bewaar het. En ek het 'n stem uit die hemel aan my hoor sê, skryf, salig is van nou af die dode wat in die Here sterwe, ja, sê die Gees, sodat hulle kan rus van hulle arbeid en hulle werke volg met hulle. Nou weet julle wat die inhoud van hierdie boodskap sê vir ons, baie eenvoudig. Niks kan ons ruk uit die hand van God nie. Ja, dis arbeid, dis werk, selfs aanbidding is werk. Maar, wanneer die Here ons kom haal, of wanneer hy weer kom, is dit 'n ewige rus wat voor lê. Salig is hulle, wat nou al reeds by die Here ook is. So wat moet ons doen? Ons moet geduldig wees, want God gaan nie boos in die ongelowige oordeel, en hy gaan sy kinders bewaar. En weet julle wat dit roep ons? Om nie persoonlike wraak te neem nie, want hy sal kom oordeel. So wag op God, geduldig. Ons twee dinge, die gelowige moet glo, en die gelowige moet volhard. Nou in die boek Openbaring, is al 7 saligsprekinge. Salig is die wat? Net soos Christus saligsprekinge op die berg aan sy disippels verkondig het. 7 van hulle, perfekte saligspreking in die boek Openbaring. Julle kan self gaan lees, Openbaring 1 vers 3, Openbaring 14 vers 13, 16 vers 15, 19 vers 9, 20 vers 6, 22 vers 7 en 22 vers 14. Salig is die wat die woorde van hierdie boek lees en het bewaar. Hier kry ons weer een. Salig is die wat in die Here gesterf het. En dan sal er nog 'n klomp volg op dit. Ons moet volhard in glo. Ons 4 lesse, ons maak klaar met dit. 4 lesse om ter harte te neem. Die grootste doel van ons lewe, hier op aarde, is nie geweef rondom dit wat ons in die hier en die nou behaal nie. Dis geweef om dit wat wag vir ons, in die hemel.
Ons leef nie hierdie lewe vir die hier en die nou alleen nie. Ons leef het met 'n ewige perspektief. Tweede les. Om verseël te wees beteken ons is vry van God se oordeel, maar nie vry van die oordeel van sy vyande en hulle wraak nie. Ons moet nie 'n oorgerealiseerde eindtyd beskouing hê nie, waar ons sê ons is in Christus gered, so nou moet dit net goed gaan nie. Dis nie waar nie. Eendag sal daar nie meer 'n vyand wees wat iets aan ons kan doen nie. Vir nou, arbeid, lyding, volharding, geloof. Ons sal eendag volkome vry wees, maar nog nie. Die derde les, ja God oordeel sondaars, sodat ons dit nie hoef te doen nie. Ons hoef dit nie te doen nie. Ons departement is nie die oordeelveldepartement nie. Ons departement is die evangelieverkondigingsdepartement. Dis waar ons onsself mee moet besig hou. Nie om te sê, jy gaan hemel toe, jy gaan hel toe, jy verdien om die woord te hoor, jy nie. Nee, ons moet die woord verkondig. God vel die oordeel. Vierde les, laaste een. Onthou wie jy was voor Christus jou gered het. En weet jy wat? Gaan vertel vir mense in die wêreld wat net soos jy was, wat Christus gedoen het. Paul Washer sê altyd, ek's 'n bedelaar, wat net vir ander bedelaars gaan vertel, waar ek brood gekry het. Dis jou departement. Gaan verkondig Jesus se evangelie van die oordeel wat kom. Kom ons bid saam. Ons Vader in die hemel, Here, ons besef dat ons maklike verkeerde beeld van U in ons harte koester. 'N beeld waarin ons U kleiner maak as wat U waarlik is. 'N beeld waarin ons U versag en verkleineer tot 'n God wat nie meer waarlik God is nie. Help ons dat ons ons sal bekeer wanneer ons daardie gedagtes in ons harte vind en dat ons in die woord in sal delf en dat U dan deur die Gees ons sal leer wie U waarlik is. Die Vader, die woord is 'n rykdom en in die woord openbaar U Uself aan ons sodat ons U reg kan ken en U reg kan dien. Help ons, o Vader, dat ons 'n beeld van U Bybel sal wees. Help ons, ons het nou gehoor van die oordeel wat kom, dat ons ons saak met U sal reg hê. Help ons om ons roeping en uitverkiesing vas te maak, om ons harte te ondersoek, om ons te bekeer en afstand te doen van dit wat skeiding maak tussen U en ons. O Vader, maar skenk U die bekering, want eers as U ons bekeer, kan ons ons bekeer. En gee aan ons dan 'n harte wat brand vir mense wat verlore is. Help ons om die evangelie te verkondig. Vader, nie 'n eensydige evangelie nie, maar die ware evangelie, dat U gaan kom op die wolke, maar U het 'n uitkoms gegee in U seun Jesus Christus, sodat sommige 144.000 volle som van hulle wat U wil red, gered sal word. Maar U red deur die evangelie, want dis die krag tot redding vir elkeen wat glo. Vader, help ons om daarmee besig te wees. Seën ons in hierdie week, dra ons, bewaar ons. En vergewe ons sondes. Ons bid dit in U naam alleen. Amen. Sluit julle gewoonlik af met 'n lied in die aand? Ja. Okay.